Die vermenigvuldigingseffek van 'n toename in owerheidsbesteding word verswak deur. Wel ons weet dat die vermenigvuldigingseffek bepaal word deur dit wat ons as verbruikers terugsit in die ekonomie, dit wat ons bestee. Daardie gedeelte van addisionele inkome wat ons spandeer. Of dan, ja, die grensverbruiksgeneigtheid. Dit bepaal die grootte van die vermenigvuldiger. Wat verminder dan die effektiwiteit van die vermenigvuldiger? Ja, ons weet, dit is die lokasies. In die Keynesiaanse model, die grensspaargeneigtheid, die belastingkoers en dan laastens ook die grensinvoergeneigtheid. So, enige van hierdie drie verminder die vermenigvuldigerseffek. En daarom moet ons net daarvoor gaan soek in die stellings. Die ander stellings kan ons ignoreer. Ons kyk na stelling 2, 'n toename in die geneigtheid om in te voer. Hoe meer ons invoer, minder spandeer ons plaaslik en dus is die grens vir die vermenigvuldiger effek dan kleiner. Die ander stellings, hulle is daar om ons aandag af te lei en ons ignoreer hulle net.